Ons sê. Die woord van vandag is die woord wat ons sê, wat ons altyd graag bid ook. En dat U wil geskied en gee ons vandag ons daaglikse brood. Die brood van die lewe. En ons lees dit baie duidelik in Johannes 1:1. In die begin was die woord en die woord was by God en die woord was God. Met ander woorde, hierdie ouetjie was God, want is God se woord en hy was daar en hy is daar. Hy was in die begin by God. Nou verwys hy direk na Jesus toe. En ons weet ook, Jesus was daar toe die aarde gemaak is en geskep is. Want hy sê in die volgende vers, alle dinge het deur hom ontstaan en sonder hom het nie een ding ontstaan wat ontstaan het nie. Ons het die woord gehoor, ons het geglo en nou het hy begin groei. Met ander woorde, hy het ontstaan, hy het begin groei, hy het lewe gekry. En dan kom hy en hy sê, in hom was lewe en die lewe was die lig van die mense. Die lig het die duisternis oorwin, ons weet dit, daai lig is in jou, daai lig begin skyn, daai lig begin groei. En die lig skyn in die duisternis, en die duisternis het dit nie oorweldig nie. Daar was 'n man van God gestuur, wie sy naam Johannes was, en hy het tot die getuienis gekom om van die lig te getuig, sodat almal deur hom sou glo. Dis 'n belangrike ding wat ons baie keer mislees. Daar's 'n man wat van God gestuur was, en hy het 'n boodskap gebring. Hoeveel mense, predikers, boodskappers ken ons vandag, wat God gestuur het? Daai boodskap het nie verander nie. Hulle het nog steeds getuig van Jesus. Die woord, die brood, die lig is daar. Ek wil sê, dis nie onderhandelbaar nie, dis 'n feit. Dit staan so. En ons weet Jesus het gekom, en ons weet hy was in die wêreld. Dis nie onderhandelbaar nie. En dis dieselfde met daai boodskap, wat Johannes gebring het, is nog dieselfde boodskap van vandag. Al dink ons, Johannes is al lankal dood en alles, ja, hy is verby, hy het sy beurt gehad, so kom elkeen aan die gang. Hy het tot die getuienis gekom om van die lig te getuig, sodat almal deur hom sou glo. Van Jesus getuig, die brood van lewe. Hy was nie die lig nie, maar hy moes van die lig getuig. Weereens, ons as gelowiges, glo, wat doen ons die eerste ding? Jy begin getuig van die woord. Jy begin vir ander vertel, jy is 'n kind van die Here. En hy sê, die waaragtige lig, wat elke mens verlig, was aan die kom in die wêreld. Hy was in die wêreld, en die wêreld het deur hom ontstaan, en die wêreld het hom nie geken nie. Dis nie vir ons vreemd nie, ons weet dit. Die wêreld is bedorwe. Daar is niks in die wêreld, om het amper so te stel, goed is nie. Want die mens ken ons, is sleg van nature, totdat hy tot bekering gekom het. En selfs dan, ons almal het ons struggles, soos hulle sê. Jy het jou dinge wat jy elke dag moet uitsorteer. Dis die lewe, that's life. Ons lewe om. Die goeie nuus is, God is met ons. Ons het dit gesing. Hy is ons rots. Hy is die een op wie ons vashou. Ja, ons het daai ding. Yes, jy kry 'n ding en hy stel jou net te leer. Klaar. Jy sal graag hierdie ding wil gedoen het. En is asof die Here die deur toegemaak het. En dan kry jy daai ding wat jy dink, okay, die Here het hom toegemaak, gaaf. Nou kry jy vrede daaroor, want jy weet, as jy by die voete van Jesus is, as jy na God toe gaan hy jou antwoorde gee. Hy gaan vir jou sê, okay, dit is die ding, dis die antwoord. Want jy is sy kind, jy ken hom, jy loop die pad met hom. So, dis nie vir jou 'n probleem nie. Here, dankie, okay, vandag is nie u dag nie, dis wat u gesê het, ons gaan hom uitstel. Maar ek weet, hierdie probleem wat u het, wat dit ook al is, u werk aan hom. Want weer eens, hy sê in sy woord, hy doen alles ten goeie
vir die wat hom lief het. Ons het hom almal lief, want jy tot bekering gekom. En jy vertrou hom, en wat doen hy verder? Hy gee ons daai bietjie geloof om in hom te glo. Ek meen, dis dieselfde, jy vat jou motorfiets of jou kar na 'n mechanic toe. Jy glo daai ou gaan hom regmaak. Later gaan jy hom bel en vra of die kar klaar is, of die fiets reg is. As jy terug gaan soontoe, glo jy daai die kar reggemaak. Maar as jy in die straat afry en by die derde blok dan vrek die kar, dan wonder jy nou, wat het nou gebeur? Dan bel jy, hy moet kom regmaak. Ons het daai selfe geloof wat ons in mense plaas. Dis dieselfde geloof wat jy in God plaas. Want jy weet die Here sal jou regmaak, hy sal die ander persoon regmaak. Ek meen, ek weet van mense wat vir ander mense gebid het, 20 jaar lank, en dan kom hulle tot bekering. Jy besef dit nie altyd nie, jy dink later, ek praat van selfs ouers wat vir hulle kinders gebid het, ek praat van my eie kinders, vir hulle ook gebid. Nou die dag toe bel een seun met, toe sê hy, pa, ek is nou besig om dit en dit te doen, maar ek soek nou 'n kursus online, ek wil nou verder gaan studeer, ek wil ook nou pastoor word. So, sê ek hom eers, wag 'n bietjie, daar's 'n paar dinge wat jy eers moet doen. Kry eers daai eentjies in 'n ry, dan kyk ons of jy reg is vir die job, want dis nie 'n maklike job nie. Almal dink dis 'n lekker storie, nou wys praat, werk nie so nie. So, dit is die ding waarop dit neerkom. Jy groei en jy bid, jy as mens, maar jy bid vir ander mense. En hoe meer jy vir hulle bid, baie keer gee die Here jou al voor die tyd die antwoorde. Hy het vir my al baie keer gesê, daai persoon dit en dit en dit. Ander kant ook wat waar is, hy het vir my baie mense uitgewys, en dan sekere tyd sê hy ook vir jou, daai ou se tyd is op. Klaar, en sy tyd is ook op. Dan sê hy vir ons verder, hy was in die wêreld, en die wêreld het deur hom ontstaan, en die wêreld het hom nie geken nie. Ons moet net daai ding mooi verstaan van Jesus. Ja, hy was in die wêreld, normale mens soos jy en ek. Hy het dieselfde dinge gedoen soos jy en ek. Soos ek baie sê, as hulle daai tyd fietsse gehad het, dink ek, hy het ook 'n fiets gery. Hy het donkies gery. Jy weet, daai tipe van hom, ons weet dit. Dit sê die woord wel vir ons. Hy sou alles gedoen het wat ons as kinders gedoen het. Hy sou alles gedoen het wat ons as groot mense gedoen het. En omdat hy die wêreld geskep het en die wêreld deur hom ontstaan het, het die wêreld hom nie geken nie. Ons weet die wêreld is boos. So hulle gaan Jesus nie herken nie. Hulle gaan hom, dieselfde is by ons ook. Jy is 'n kind van die Here, maar die wêreld kyk jou baie keer snaaks en as jy iets praat van dit. Ek meen, ek het 'n paar goeie moslim vriende ook. Hulle wil graag sê God is great, dan sê ek hom, ja, hy's great, maar jy moet net van die regte een praat. Want dit is waar hulle uit die bus uitval. Hy sê vir ons verder, hy het na sy eiendom gekom en sy eie mense het hom nie aangeneem nie. Dit weet ons baie duidelik. Hulle het dit nie gedoen nie. Maar almal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee om kinders van God te word. Aan hulle wat in sy naam glo. Nie soos weer ons geloof. Jy het die woord gehoor, jy glo in hom. Die interessante gedeelte is die ding wat ek baie vir ons sê. Wat nie uit die bloed of uit die wil van die vlees of uit die wil van 'n man nie, maar wat uit God gebore is. Jy hoor die woord, jou siel hoor dit, jou gees hoor dit, nou begin jy glo. Maar dis daai saad wat begin groei, dis nie jy wat skielik nou sê, Here, ek is nou lief vir U nie. Jy het die woord gehoor, jy gaan en jy bely jou sondes, sê Here, ek weet ek is 'n sondaar, maar U sê, as ek na U toe kom, en ek los my sonde daar, en ek stap uit in U in, dan is dit history, dan is dit verby, want God hou dit nie teen jou nie. Onthou, dis een ding wat die bose altyd so lief is om met jou te doen. Ja, jy het gister nog gedrink, vandag drink jy nie. Presies.
Hy gaan vir jou sê, maar wag 'n bietjie man, daai Coke en whisky was daarom maar baie lekker. Nou, sorry bra, is uit. Hy gaan jou altyd met die verlede bykom. God sê, ek weet wat se planne ek vir jou het, om vir jou 'n goeie toekoms te gee. Waarna kyk God? Hy kyk nie jou toekoms, hy kyk nie na jou verlede nie. Hy het daai lappie gevat, Jesus, en het hom afgevee. En hy het gesê, jou sondes is verby. Dis hoekom Jesus op die kruis gesterf het. Dis sy bloed wat jou skoon gemaak het. En dis daai bloed wat ons skei tussen die duisternis en die lig. Ons het die bloed het vir ons skoon gemaak, is verby. So wat in die verlede is in die verlede. Ons kyk vorentoe. En dit is wat die bose doen. Hy sal jou elke keer herinner aan die verlede. So moenie bekommerd wees oor die verlede nie. Ja, Satan, wat iemand toe. Ons weet jy praat nonsens, want dit is verby. Want ek gaan nie meer terug in die verlede nie. Ek meen, wie van julle wil graag nog kindertjies wees en gaan rondry op bicycles? Nie van ons nie, ons like ons motorfiets, ons wil dit liewer doen. Dit is so eenvoudig soos dit. En hy sê vir ons, en die woord het vlees geword en onder ons gewoon, en ons het sy heerlikheid aanskou, 'n heerlikheid soos van 'n eniggebore. En die Vader, wat van die Vader kom, vol van genade en waarheid. Die waarheid is die een wat ons vrymaak. Want dis presies wat jy vir die bose vertel. Sorry boetie, jy kan maar gaan. Die waarheid is, ek is nou kind van die Here. Die waarheid is, jy het nie meer vat aan my nie. Die waarheid is, jy is history. Dis in die geskiedenis. Ons kyk vorentoe, want God sê hy het 'n plan vir ons lewe. Ons verstaan nie duidelik die planne nie, maar hier is ons pad. Ons vat hom, ons lees hom. Here, wat wil jy vandag vir my sê? Dis die brood van die lewe. Dis die brood wat jy elke dag moet vat. Gee ons vandag ons daaglikse brood. Ons bid dit nie verniet in die Onse Vader nie. En dis die brood wat jy gaan eet. En ons gaan dit later ook fisies eet. Want Jesus het vir hulle gesê, maar ek sê vir julle, dis voordelig dat ek weggaan. En hy sê dit vir ons in Johannes 16. Ek sê vir julle die waarheid, dit is vir julle voordelig dat ek weggaan. Want as ek nie weggaan nie, sal die trooster nie na julle kom nie. Maar as ek weggaan, sal ek hom na julle stuur. Dis sy belofte, dis sy woord. Dis een van die, ek wil teruggaan na profesie toe, profesie wat hy vir hulle gegee het. Ek gaan weg, ek gee vir julle die Heilige Gees. Die Heilige Gees kom bly in jou, hy kom sit hier. Dis daai een wat jou vinnig vertel, okay, jy's reg, nee, jy's verkeerd. En dan sit jy met jou verstand, met jou siel hier en beklei daaroor, en jy begin hierdie ding uitsorteer. En dit is presies wat hy wil hê ons moet doen. Ons moet die Gees in ons ontvang. Nou het jy tot bekering gekom en die Gees ontvang. Want, wat gaan hy wees? Hy gaan jou trooster wees, as jy die dag moedeloos is, van die Bybel. Gaan lees, hy is jou trooster. Jy voel hierdie dag het nie geloop soos wat jy wil hê nie, van die Bybel, lees hom. Want dis wat Jesus vir ons sê. Ek gaan na die Vader toe, en ek stuur die trooster vir julle. En as hy kom, sal hy die wêreld oortuig van sonde en van geregtigheid en oordeel. Dis daai geregtigheid wat in jou lê. Van sonde, omdat hulle in my nie glo nie. Wie is dit? Weer die wêreld. Jy is verby sonde. Jy het dit gelos. Van geregtigheid, omdat ek na my Vader gaan, en julle my nie meer sal sien nie. Geregtigheid, Gees binne in jou. En van oordeel, omdat die owerste van hierdie wêreld geoordeel is. Daar's Psalm 149, hy sê regheid daar vir ons. Julle wat die geregtigheids van God is, het 'n tweesnydende swaard.
om hierdie mense te bind, hierdie konings en hierdie mense wat julle wil onderdruk en julle vry te maak. Dis wat God vir ons gegee het. Dan sê Jesus vir hulle, laat julle hart nie ontstel word nie, glo in God, ook in my. In die huis van my Vader is baie wonings. As dit nie so was nie, sou ek het vir julle gesê, ek gaan om vir julle plek te berei. En as ek gegaan het om vir julle plek te berei, kom ek weer en sal julle saamneem. Halleluja. Nou dit is waarvoor baie Christene wag. En hy sê, sodat ek julle kan saamneem, sodat julle kan wees waar ek is. Nou kom ons by die realiteit. En die realiteit presies daar is, waarvan ek al gepraat het. Ons gaan hemel toe. Wat gaan ons daar maak? Jesus het dit beloof. So ek kan dit vir jou sê, dit is so waar soos julle weet, daar is 'n swembad daar buite. It's gonna happen. Dit gaan gebeur. Jy gaan nie verby daai punt kom nie. Oordeelsdag gaan kom, julle gaan kom. Jesus het ons die voorbeeld gegee van Lazarus en die ryk man. Lazarus het opgegaan hemel toe, ryk man is na die hel toe. Daai feit gaan ons nie verbykom nie. En omdat dit feite is, kan ons maak wat ons wil. Jy glo in God, jy loop met God die pad, jy verstaan nie altyd die pad nie, maar die opdrag wat hy vir jou gegee het is, gaan en verkondig dit aan ander mense, maar bid ook vir hulle. So jy het 'n baas wat baie streng is op jou, of wat jou heeltyd op jou pik. Ek het so een gehad jare terug. Toe bid ek vir hom aan die einde van die dag het ons 'n lekker bidgroep, ons het elke woensdag die normale bidgroepie. Toe kom hy ook eendag daar uit. Sê ek hom nou maar, wat ons vir jou bid en alles. Kom hy die tweede keer, kom hy die derde keer. Vierde keer toe behandel ons die gawes van die Gees en hoe die Gees werk. Kom hy was 'n ou spaakie, kom hy daaraan, regte NG Kerk oomie, ouer as ek, bid vir hom, nie ontvang hy die gawes van die Gees, hy praat in tale. Sien nie, maar dit is gaaf, ek hou daarvan. Weet daarna kom hy terug, hy sê, Willie, net ek 'n probleem. Sê nou, wat is nou die probleem? Sê nee, ek kan nie meer NG Kerk toe gaan nie. Daai ons, daar's fout met hulle. Sê nee, ek weet. Jy sê dit vir my kom sê, daar is die kerk, gaan kyk vir jou, kry vir die regte kerk, met die mense wat God dien in gees en in waarheid. Onthou daai ding, mense. As jy God nie in gees en waarheid aanbid nie, switch back, kom terug, lees die woord, kyk waar maak jy fout. Want daai gees is die een wat jou lei. En daai gees is die een wat hy vir ons gegee het. En daai gees is die een wat vir jou die waarheid lei. En hy is die een wat vir jou gaan sê, hierdie kerk is reg, hierdie ouens, hulle is skynheilig. Ek het dit gou gekry. Hulle is so skynheilig, jy staan in die kerk, dan kom die priester van Satan in, dan sit hy daar saam met hulle. Almal is baie happy. Jesus, hulle is gelukkig hier. Maar wat maak Satan? Ek sê hom, en jy, wat maak jy dan? Maak jy net vir my so. Ja, ek weet dit al, ons ken daai taal. Hierdie mense is baie happy mense. Julle ken daai een van slaap Jakob slaap. Almal is gesis, almal is in 'n comfort zone, almal is gemaklik. Hy het nie nodig eers om oor hy kerk te worry nie. Hy waai. Jy sal sien volgende Sondag kom hy nie weer terug nie. Maar as hy volgende Sondag terugkom, weet jy dat hy worry oor hy kerk. Want hy mense ken God. En hy kom hulle soek. Soos wat die Gees van God elkeen van ons soek, so doen hulle dieselfde. Hulle copycat. Eenvoudig soos dit. En hulle kom haal daai ouens uit. Want jy sal sien, skielik volgende week is daar seker ouens wat skielike probleme het in daai kerk. Want dis al wat hy doen, hy saai tweedrag. In die oomblik is daar tweedrag en sulke dinge kom en al hierdie ander goedes en mense twis onder mekaar en bla bla bla, dan weet jy. Satan is besig daar. Verkeerde kerk, verkeerde plek. Sorry boet, ons gaan nie so doen. En dit is hoe hy jou uithaal. En dis hoe hy kerke op tot nietigheid maak. So, wees daarop gewaarsku. Jy dien God in gees en in waarheid.
kry daai een reg, gaan doen jou eie stilte tyd, doen jou eie saak met God, werk jou eie saak met God uit, en ken hom in al jou weë, dan sal hy jou paai gelyk maak. En dinge is duister vir ons baie, jy bid vir hierdie persoon, hy moet dit doen, hierdie persoon moet dat doen, Here, ek wil graag dit hê. Daar is dinge wat die Here net so doen, onmiddellik, want hy weet klaar hoe vinnig hy op daai ding moet werk. En omdat hy dit weet, kan ons hom net die eer gee, want hy is die een wat ons ken. Hy is die een wat sê hy het vir ons gaan plek berei. Hy is die een met wie ons wandel. Hy is ons Vader. Daarom kan ons hom loof. Ek gaan nou oor na ons nagmaal gedeelte toe daarso. En ons weet Jesus het die aand toe hulle die Pasga gevier het. Waar kom die Pasga presies vandaan? Ek wil net weer julle daaraan verduidelik. Die Pasga het gekom toe die Israeliete uit Egipteland uitgetrek het. Hulle het die lam geslag, hulle het die bloed in die deurkusyne gesit, en toe die doodsengel deurtrek. Daai man op die valperd, toe hy deurgetrek het. Toe het hy, as hy die bloed sien, het hy hom geskiep. As hy bloed nie sien nie, is iemand in die huis dood. En die ding is wat baie mense nie verstaan nie, maar as jy gaan lees in die Bybel, sal jy dit presies sien. Tot die diere is dood. Hy het mens en dier deurgevat. En toe die Israeliete in die beloofde land intrek, het God ook vir hulle gesê, luister mooi, julle tref hulle met die banvloed. En hulle het geweet, nou praat ek van die Israeliete, dat hierdie mense, nou praat ek van hierdie heidene, hierdie heidene het baie mooi pere en baie goud en baie goed. En God het gesê, ek wil dit nie hê nie. Dis die heidenes en ek sal vir julle meer gee. En ons weet daar was een man wat op een van hulle, toe hulle gedog het, hulle gaan gou hierdie klein oudjies uitsorteer. Toe sort hulle uit en hulle verloor daai geveg. Toe sê die Here, ja, maar julle het gesondig en julle het gesteel. So daai bloed wat ons het, wat ons beskerm, en daai opdragte wat God hulle gegee het om skoon te maak, is dieselfde vandag in ons lewe. Ons moet ons lewe skoon maak. Ons moet werk op God se saak. En dit is waar Jesus se bloed aan die kruis kom. Want hulle het in die tyd met die priesters, wel, hulle doen dit vandag nog steeds, en nou praat ek van die ou ortodokse Jodes, slag hulle nog steeds die 2 bokke, die 2 skape, en die een se bloed word gesprinkel. Maar hulle sit nog met 'n probleem, want volgens hulle moet die Messias nog kom. Alhoewel die ortodokse Jode wat tot die punt kom maar dat Jesus wel gekom het, daai gewoontes begin afsit. So Jesus het vir hulle gesê, terwyl hulle eet, dit is, en hy die brood geneem het, en hy vir hulle gesê het hy dit gebreek en aan sy disippels gesê, neem eet, dit is my liggaam, die brood van die lewe. Neem dit tot my nagedagtenis, want dit is Jesus se liggaam wat vir ons gebreek is. Ons weet hoe hy gelei in die kruis. Ons weet, daai hele geskiedenis is opgeteken, hoe hulle hom geslaan het, hoe hy sy kruis gedra het. Die hele ding, ek meen, baie van ons het al die crucifixion en daar's 'n paar ander films oor dit gemaak. Ons het dit gesien. Is 'n baie naby realistiese saak. As mens tegnies ingaan, ek hou bietjie daarvan om dinge baie te analiseer en in detail in te gaan, as hulle gaan, en die bloed wat hulle van Jesus gekry het, wat op die tabernakel geval het, sy DNA's verskil tot van dit van die mense.
So ek kan daar vir julle nog 'n lesing oor gee as dit daar weer kom, maar ja, dit is waar dit op neerkom. Die bloed van Jesus bly vir ons kosbaar. Die liggaam van Jesus bly vir ons kosbaar. Hy het dit gesê, julle moet dit doen as my liggaam en as nagedagtenis van my. En hy sê ook nogal, doen dit soveel as moontlik. Hou dit in gedagte, want julle vier my eintlike opstanding. Ja, ek het gesterwe, bedoelende vir daai tydperk. Ek is gekruisig. Ek is die lam wat geslag is. Ek is die een wat gekom het vir die wêreld, sodat hulle deur my kan lewe. Hierdie bloed is ook die bloed wat ons beskerm. Die brood is die een wat ons vat op die pad. So kom ons eet die brood as gedagtenis vir daai brood van die lewe. En interessant genoeg, toe ek nou hierdie, wil ek amper sê, koekies gaan koop. Sê ek vir julle, wat se koekies moet ons koop? Here sê, ja, baie maklik, kry iets Samors. Sê, Here, hoekom iets Samors? Hoekom nie Marie biscuits nie, of hoekom nie cream crackers, of hoekom nie ander nie? Hy sê, nee, iets Samors. Eet meer en meer van my. Sê ek, ja, Here, dis net jy wat dit kan sê. Eet meer en meer van my, want dis die brood van die lewe. So hou aan eet in die brood vir die lewe. Want nadat hy dit gedoen het, het hy die beker geneem, en nadat hy gedank het, het hy dit almal gesê, drink almal uit, maar dit is my bloed, die bloed van die Nuwe Testament, wat vir baie uitgestort is, tot vergifnis van sondes. Maar ek sê vir julle, ek sal van nou af nooit weer van hierdie vrug van die wynstok drink nie, tot op daardie dag, wanneer ek dit met julle nie sal drink, in die koninkryk van my Vader. Interessant, wanneer ons dit weer gaan drink, ons gaan hemel toe, wat gaan ons daar doen? Ons gaan fees vier, dis een van die dinge. Ons weet daai ene, ons gaan party hou, op God se manier. Dis hoekom hy gesê het, drink hierdie bloed, drink hierdie wyn, want die dag as ons daar bo is, gaan ons saam met hom weer hierdie wyn drink. Daarom doen jy dit as gedagtenis, daarom het die bloed soveel baie betekenisse. Ontsettend baie, buiten die feit dat hy jou beskerm, buiten die feit dat hy joune is, wat vir jou verlossing gegee het. Hy het nie vir ander verlossing gegee, hy het vir ons almal dit gegee, maar elke een het God, omdat hy jou naam in sy handpalm geskryf het, is jy vir hom spesiaal. Hy is jou Vader en vir hom. Jy as mens is vir hom spesiaal. Daarom het hy jou gemaak, daarom het hy jou gesit. Daarom het hy doel met jou, daarom loop hy met jou op pad. Daarom het hy vir jou gesê, my bloed is vir jou gestort, vir jou gestort, vir jou gestort, vir elkeen van ons gestort. En die interessante gedeelte is vir die sondaar ook gestort, tot die sondaar tot bekering kom, want dan sê hy kind van die Here. Dis dieselfde met ons. So ons drink dit tot sy nagedagtenis, want ons weet, ek wil amper sê, cheers man, ons gaan dit weer drink in die hemel. En dis presies hoe dit gaan wees. Daar's nie 'n ander onderskeid tussen dit nie. En ek weet graag, 'n paar van julle wil graag OBS gehad het, maar sal dit ook los. Dan wil ek net 'n laaste stuk bybring, voor ek afsluit. En dit is die gedeelte hoekom ek gesê het, vroeër genoem het van hemelvaart.
Want na Jesus se kruisiging, weet ons het hy opgestaan, en die woord sê vir ons duidelik, toe hy opgestaan het, het hy aan die 11 verskyn, wat aan tafel was, want hulle het weer by mekaar gekom. En het hy vir hulle gesê, gaan die wêreld in en verkondig die evangelie aan die hele mensdom. En hy wat hom glo en laat doop, sal gered word. Maar hy wat nie glo nie, sal veroordeel word. En vir hulle wat geglo het, sal hierdie tekens volg. In my naam sal hulle duiwels uitdryf, en met baie nuwe tale sal hulle spreek. En nadat hy dan met hulle gespreek het, is hy opgeneem in die hemel, en het hy gaan sit aan die regterhand van God. Baie belangrik daai. Hulle het hom almal gesien opvaar in die hemel. En onthou ek daai hemele met julle behandel, eerste, tweede en derde hemel. Met ander woorde, hulle het gestaan en basies gesien hoe hy opvaar. Geen X-Space rocket of iets het hom opgevat nie. Hy het alleen opgevaar. Want ek het al 'n paar mense gehoor, hulle sê, ja, wat se vuurpille te gebruik? Hallo, daai tyd was dit, ek meen, dis hoe mense dink. Ek sê vir hulle, sorry, hy is in 'n wolk opgeneem. Dis hoe dit werk. Daai tyd was al nie sulke goed nie, en Jesus het op 'n wolk opgegaan, en hulle het hom gaan sien, waar hy gaan sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader. Daai mense wat daar was, het dit almal gesien. Dis hoekom hulle dit getuig, hoekom hulle dit sê. So ons weet, ons wat glo, en is 'n ding wat ek ook baie beklemtoon, jy is verantwoordelik om by daai punt te kom. Nie jou vriend nie, nie jou maat nie, nie eers 'n kerk nie. Die kerk gaan jou die brood gee, om by die lewe uit te kom, om in die lewe in te gaan, om by God uit te kom. Maar jy moet met daai ding wandel, en jy moet in hom glo. So, hoe sê ons almal? Staan sterk, bly in die geloof, glo in God. Hy is jou verlosser. Hy sal jou vat. Maak nie saak wat die wêreld doen nie. Hou aan bid. Bid vir jou vriende, bid vir jou mense. En jy sal sien hoe werk God met hulle. Want ons as mense dink baie, ons kan 'n ding verander. Ja, jy kan sekere dinge doen by die werk. Jy kan 'n paar skroewe vasdraai so, en jy kan 'n ding op hierdie manier vastrek. En ons wat in die elektronika is, het 'n paar toetsinstrumente wat dinge kan uitwerk. Maar die einde van die dag is, dit gaan nie werk nie. Want jy ken jou werk, maar God ken sy werk. Hy weet beter. En jy kan hom nie sy job leer nie, ek is jammer. Ons probeer dit baie doen. As ons vir die Here sê, doen dit en dit en dit en dit. It's not gonna happen. Hy weet presies wat hy doen. Hy werk met ons elkeen op sy manier. Ek gaan van ons afsluit. En na dit, ons het daardie 'n videoklip vir julle van toe pastoor hulle by Zion hulle was. Ons gaan hom vir julle speel, en julle kan sit en hom kyk wat alles daar gebeur het. Kom ons sluit net die oë. Ons sê hemelse God en almagtige Vader, Here, U wat ons ken by die naam, U wat die saad laat groei, loof ons U, want U is hier. Ons prys U daarvoor, want U is ons Vader en ons God. Ons dank U vir die liefde. Ja, Here, die liefde wat so ver groter is as wat ons kan dink of doen. Ons prys U dat U met ons gaan in hierdie dag, hierdie week, met elkeen van ons. Met ook die wat nie hier is nie, dat U ook met hulle sal gaan. En hulle sal seën. Elkeen van hulle wat hier is, Vader. Want U is ons God, en U ken ons by die naam. Daarom pleit ons die bloed van Jesus oor almal, oor elkeen van ons. En vra vir U beskerming en U seën in hierdie week. Soos wat daar geskrywe staan, die Here sê jou seën en die Here sê jou beskerm. Die Here sal sy aansig oor jou skyn en jou genadig wees. Ja, hy sal jou gebede hoor en verhoor en doen wat jy vra, want jy glo in hom en hy is jou God.
En ons dankie daarvoor in die naam van Jesus van Nazareth. Amen. Shalom.